Hallo maat, Krappie is baie lief vir sy dam. Elke middag na skool gaan speel hy op die dam se wal. As die ander diere kom water drink, dan gesels hy graag met hulle. Een middag sit Krappie weer so by die dam. Dit is 'n heerlike warm dag en daar is mooi wolke in die lug. Krappie kyk links en regs, maar vir nou is daar nog geen diere wat kom water drink nie. Skielik sien Krappie 'n beweging daar ver. Die ding wat daar beweeg is nog te ver om uit te maak wat dit is. Maar Krappie sien al dadelik dat hier 'n nuwe maatjie is. Die ding wat stadig nader kom is lank en Krappie kan uitmaak dat dit baie pote het. Toe dit nader kom, sien Krappie dat daar 'n stryk in die hare is, so hy weet dadelik dat dit 'n meisie is. Sy sien vir Krappie, en toe sy sien Krappie lyk vriendelik, glimlag sy vir hom. Toe sy naby is, vra Krappie, "Wat is jy?" En sy sê, "Ek is 'n Shonalolo, maar wat is jy?" Krappie verduidelik gou vir haar wat 'n krab is, en dat sy naam Krappie is. Maar hy is baie meer nuuskierig oor wat sy is, want hy het nog nooit so iets gesien nie. "My naam is Lolo, en party noem my ook 'n 1000-poot, maar ek het regtig nie so baie pote nie." Nagaapie, wat daar naby was, spring uit die boom en gaan sit agter Lolla. Lolla skrik vreeslik en rol haarself op en maak haar oë toe. Krappie probeer haar gerusstel, maar sy lê roerloos opgekrul. Beleef sê Krappie vir Nagaapie dat Lolla nog onseker en bang is en vra dat hy nou eers weggaan. Later sal Lolla sien dat 'n Nagaapie eintlik vriendelik is. Die goeie Nagaapie sien dit is beter so en hy groet vir Krappie en Lolla en sê, "Ai, ek is jammer, ek sal liewer later weer kom. Totsiens!" En hy spring weer in die boom. Toe Nagaapie weg is, sê Krappie vir Lolla, "Lolla, jy hoef nie bang te wees nie. Nagaapie is eintlik my maatjie, maar hy's nou weg." Lolla maak haar een oog oop. En toe maak sy haar ander oog ook oop en maak haarself weer reguit. "Ai, jammer Krappie," sê sy. "Ons Shonalolos is maar skrikkerig en dan krul ons van self op. As jy weer vir Nagaapie sien, sê vir hom dat hy asseblief nie so skielik van agter moet kom nie." Krappie en Lolla gesels nou, en toe vertel Lolla vir Krappie van Shonalolos. As hulle uitbroei, is hulle kort met net 3 pare pote. Maar hulle is baie honger en eet sommer aanhoudend. En voor jy weet, dan word hulle te groot vir hulle vel. Dan skeur hulle vel af en dan kruip hulle uit die ou vel. En nou is hulle langer. Dit gaan so aan totdat hulle groot, lang wurms word. Lolla is nog nie volgroei nie en sy moet nog 'n paar keer vervel voor sy groot is. Lolla onthou nou dat sy gekom het om water te drink. En toe sy klaar gedrink het, sê sy, "Ai, nou is ek weer baie honger en ek moet gaan eet. Maar ek sal weer kom kuier as ek water kom drink. Totsiens, Krappie." En daar gaan Lolla weer. Krappie groet, "Tot later dan," en waai vir Lolla soos sy wegloop. Ai, Krappie voel nou goed omdat hy vir Lolla leer ken het en van Shonalolos kon leer. Hy wonder wat hy volgende gaan uitvind. Ons sal maar moet wag en sien, maats. Lekker slaap.